Ek is tans hier in Port Elizabeth saam met 'n span en ons bly in 'n ou klooster. En is baie stil hier. Dis 'n ander tipe stil. Jy hoor jou eie asem, jy hoor jou eie gedagtes en oral is daar beelde. Beelde van Jesus, beelde van Maria, beelde van die kruis, standbeelde en simboliek wat vir sommige van ons dalk vreemd voel. En een van die bestuurders van die span vertel my laas jaar dat tydens die kompetisie toe hulle hier gebly het, van die kleiner nippers, die kinders, amper bang geraak het. Bang vir die beelde, bang vir die simboliek, bang vir die manier waarop Jesus uitgebeeld word. En toe sê iemand iets wat alles verander het. My Jesus hang nie meer aan 'n kruis nie. En dit is Paas Sondag. Want Goeie Vrydag sê hy het gehang, maar Paas Sondag sê hy hang nie meer nie. Ons almal het ergens 'n beeld van Jesus. Vir party is hy nog aan die kruis. Pyn, lyding, skuld, skaamte. Vir ander mense is hy net 'n storie van lank, lank terug. Maar Paas Sondag breek daardie beelde oop. Die graf is leeg. Nie net as 'n feit nie, maar ook as 'n uitnodiging. Want kyk mooi, die grootste verskil tussen die kruis en die leë graf is nie net wat met Jesus gebeur het nie. Dis wat nou met jou kan gebeur. Ons leef so maklik of Jesus nog vasgespijker is, vas in ons verlede, vas in ons foute, vas in ons vrese. Maar die opstanding sê, niks hou hom meer vas nie. En niks hoef jou meer ook vas te hou nie. Die kinders was bang vir die beelde. Maar dalk is ons nie bang vir beelde nie. Ek en jy is dalk bang vir wat dit beteken as Jesus regtig leef. Want as hy leef, dan is hy nie net 'n simbool nie. Dan is hy teenwoordig. Dan roep hy jou naam. Dan stap hy saam met jou, selfs in jou onsekerheid, selfs in jou twyfel, selfs in jou pyn. Paas Sondag is nie net die viering van 'n leë graf nie, dis die ontdekking van 'n lewende Here. So miskien moet jy vandag weer kyk. Nie na 'n beeld nie, nie na 'n kruis nie, maar na die werklikheid. Die klip is weggerol, die graf is leeg en Jesus is hier. En miskien is die mooiste geloofsbelijdenis nie ingewikkeld nie. Net dit. My Jesus hang nie meer daar nie. Hy leef en hy is hier by my. Mag jy 'n goeie geseënde Paas Sondag beleef. Kom ons bid saam. Genadige God, opgestane Here, dankie dat ons die voorreg mag hê om vandag u opstanding te kan vier. U wat nie meer in 'n kruis hang nie, maar wat die graf oopgebreek het tot 'n nuwe lewe. Here, in daai daad van u, daai verlossingsdaad, besef ons lê daar ook 'n uitnodiging dat elkeen van ons saam met u kan opstaan tot 'n nuwe lewe. Lei ons en help ons, sodat ons hierdie geleentheid sal aangryp en hierdie nuwe lewe saam met u sal aanpak. Ons bid dit in Jesus Christus se naam alleen. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. Indien dit vir jou moontlik is, jy weet al, deel hierdie evangelie met ander. Dalk het iemand net nodig om weer te hoor dat sy Jesus nie meer in 'n kruis hang nie en dat hy opgestaan het en hier by ons is deur sy Gees. Tot 'n volgende keer.